Ons dankie vir u liefde. Ons dankie dat u ons eerste lief gehad het. Ons dankie vir u groot genade en ons vra ook vanaand dat u ons sal lei in die waarheid, die ons sal lei in die woord en dat u regtig deur die Heilige Gees deur my sal spreek dit wat u wil sê. Dankie dat ek is niks en u is alles en ek vra dat u sal kom en dat u naam opgelig sal word, Here. Dis hoekom ons by mekaar kom want ons wil u naam oplig. Ons wil dat hierdie wêreld vol word van die heerlikheid. Ons wil hê mense moet meer weet van u. En dankie in die proses dat ons ook kan leer van u woord. Dit wat ons laat groei. U sê ons sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit u mond uit voortgegaan het. En dis daai woord wat Jesus kom verkondig het en vir ons nagelaat het. En dit is waarvan ons wil eet. Ons sal nooit genoeg kry nie, want ons gees het dit nodig, soos wat ons liggaam kos nodig het, het ons nodig om van u te weet en van u te hoor en het woord in ons te kry. En dankie dat 100-voudige vrug in ons lewe sal dra vanaand in Jesus naam. Amen. Goed, ons is besig nog steeds aan Hebreërs hoofstuk 12. Gaan eintlik oor die nuwe weg wat die Here vir ons gemaak het deur dit wat Jesus vir ons betaal het. En net om weer daar te begin, gaan eintlik daai hele gedeelte oor waar hulle by die berg was. Die een gedeelte, die oue, so beskryf eintlik die ou dispensasie op dit waarin die Jode was toe hulle God ontmoet het en sy teenwoordigheid gesien het en dit was heeltemal anders as wat Jesus vir ons kom wys het. Ons weet daar was baie vrees gewees, dit was wat hulle verskriklik gewees om die Here se stem te hoor. Sê hy soos 'n verterende vuur, dit was vreesagtig, vreesaanjaend. En hulle het ook geweet as hulle aan hierdie berg sou vat, sou hulle doodgemaak word of die pijl geskiet word of dood neerval. So hulle het eintlik heeltemal 'n ander kant of die grootheid en die verterende vuur en die groot majesteit van die Here geervaar daar. En alhoewel hulle toe daar by die berg konings en priesters wou gemaak het in sy volk, het hulle gesê nee, Moses moet met die Here alleen praat en was hulle bang en daarna het hulle self 'n koning gekies en hulle wou nie eintlik in daai verhouding ingaan as die bruid soos wat die kerk gekoop is as die bruid op daai stadium nie. So Jesus kom en hy kom vertoon die Vader se liefde aan ons en wie God eintlik is, wat 'n God van liefde is en al daai oordeele en alles wat sonde gebring het en die vloek gebring het, het Jesus op homself gedra en het hy alles verander en het moontlik vir ons gemaak om na God toe te kom. En dit is waar ons laas was, het ons gesien, die Here het gesê, kom hier na my toe, so ons gaan die story daar optel, weer daar in Hebreërs hoofstuk 12, daar vers 22, daar sê hy, julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10,000 engele. So hy sê, ons het daar gekom, so ek tel net weer die story op en is maar net weer om 'n basis te lê vir iemand wat dit dalk die eerste keer kyk. By die feestelike vergadering van die gemeente, van die eersgeborenes wat in die hemel opgeskrywe is, ons het al daai nou al gedoen en by God die regter van almal het ons verlede keer gedoen en by die geeste van die volmaakte regverdiges. Ons gaan nou vanaand 'n bietjie praat oor daai geeste van die volmaakte regverdiges en wat dit beteken. Ek het nie eintlik daarna die Engels gaan kyk nie, ek het maar net bietjie daar gelees en besluit. Ek wil nie eintlik oor dit vreeslik praat nie, maar ons moet daar stil staan, want daar is ietsie wat ek net ook vanaand wil regstel. As iemand dalk 'n begrafnis wil kyk het wat ek gehou het en iets gehoor het wat ek gesê het. So Hebreërs 12 vers 1 sê, so praat van dat daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. So hier is die wolk van getuies praat hy van. Nou Hebreërs 11 is daar al hierdie geloofshelde en almal wat iets gedoen het en dit is daai wolk van getuies wat rondom ons is. Nou as jy lank in Christenskap is en jy kyk ook baie goed op YouTube en jy soek verskillende goed, gaan jy ook verskillende goed raak sien en jy gaan, as jy na sekere goed in delf, gaan jy ook sekere teachings kry. So een van die teachings wat daar buitekant is, is dat daai wolk van getuies
al die mense wat dood is, wat om ons is. Ek weet nie regtig of het so is nie, ons gaan nou na 'n paar skrifte kyk, en wanneer ons hierna kyk, gaan dit maar net oor wat die woord sê. So daar is mense daar buitenkant wat goeters sê, en ek weet nie regtig of dit woord is nie, dit is maar hulle eie ervaring. Daar is baie mense wat ervarings gehad het, wat sê hulle was in die hemel, of hulle het die ondervinding gehad en God gesien, of hulle sit en hulle ontmoet verskillende mense, en dan sê hulle, dit is allemaal wat in die wolk van getuies is. Vanaand voel ek nie dat ons na die woord moet kyk, en wanneer ons na die woord kyk, en die woord verklaar homself, dan sien ons in die context van Hebreërs, sou daai wolk van getuies, as ons verder lees, is dit eintlik Abraham en allemaal wat hy daarvan praat, en van Josef, en van Gideon, en van al die helde, en dan sê hy, daar is klomp waarvan hulle nog wil praat, maar daar is nie tyd nie, en ook nie boeke om allemaal te beskryf nie. So ek dink, dis daai mense wat voor ons gegaan het, wat in die geloof goed gedoen het, wat ons aan het, hulle story vertel iets vir ons, en elkeen van hulle stories kan ons, wanneer ons gaan in die Oude Testament en ons lees het, kan ons hierdie stories gebruik om ons geloof te help, en ons in ons geloof te help, en in ons situasie miskien te help, en kan ons daar sien, dat dalk is hierdie dieselfde type iets wat vandag met my gebeur, en ek kan die Here vertrou. So in hulle stories, dis daai wolk van getuies, wat rondom ons is. Kom ek so sê, want as ons kyk vandaan na die hele boodskap, en die ander goed wat in die woord staan, dan sien ons, daar is nie eintlik bewys, dat dit my oom en my tannie is, wat dood is, wat in die wolk van getuies is, wat ek dink, okay, hulle is in die hemel nie. Goed, kan met my verskil daaroor, jy het jou reg om te verskil, maar dit is maar wat ek voel vanavond, wat die woord vir ons sê. So, wat hy ook daar sê, is dat ons het gekom by die geeste van die volmaakte regverdiges. So nie die liggame nie, die geeste van die volmaakte regverdiges. So hierdie regverdiges was daai wat buitendien gegloe het, soos Abraham is geregverdig deur sy geloof. So hy is een van daai volmaakte regverdiges, maar dit praat van die geeste van die volmaakte regverdiges. Dit is maar net 'n bewys vir ons dat daar nog nie iemand is wat 'n liggaam het, 'n verheerlike liggaam, behalwe twee getuies wat ons nog gaan kyk, is die res van die mense is nog steeds gees. So voor die Here nie terugkom en hulle 'n verheerlike liggaam gaan gee nie, gaan hulle gees bly. So hy sê nie ons het gekom by die siele of die liggame van daai mense. So ons kan nie uit verstaan dat hulle gees is en nog 'n liggaam moet kry. So ons het in 'n vorige teaching, kan julle gaan kyk ergens as dit dalk nog nie op is nie, een van die daar sal dit op wees, maar het ek gepraat oor die natuurlike liggaam en die geestelike liggaam, volgens 1 Korintiërs hoofstuk 15. So jy het 'n natuurlike liggaam wat moet sterf, wat uit hierdie aarde gekom het, en jou gees gaan terugkom, en hy moet daai liggaam gaan dan in 'n verheerlike liggaam, of 'n liggaam wat nie kan doodgaan nie, verander. Nee, hy sê, hoe dit mooi in die Engels, hy sê, corruptibility must put on incorruptibility. Nee, dit wat uit mekaar val, dit wat kan vergaan, moet die onverganklike aantrek. Nou, Prediker, dis Ecclesiastics, Prediker 12 vers 5 tot 9, praat van dat ons liggaam het uit die aarde gekom en het gaan weer terug na die aarde toe. Julle met daar gaan, dit is eintlik 'n baie mooi stukkie wat hy daar praat. Hy praat ook van die silwer draad wat baie mense sien, wat geknip word. So as jy nie gees kan sien, dan het elke persoon volgens hierdie skrif, is jy gekonnek aan die hemelse met 'n silwer draad. Jy is ook soos 'n goue pot wat stik en val. Nee, so wanneer jy dood gaan, dan breek hierdie goue pot en die olie loop uit en die silwer draad word dan geknip en dit is hoekom jou liggaam agterbly. So dit staan alles daarso. Dit was net vir my baie interessant. So daar sê die skrif vir ons dat dit wat aards is gaan terug na die aarde toe en die gees gaan terug na die Here toe wat in die hemel is, waar dit vandaan kom. So ons gees kom van God af. Ons was in sy boesem. Ons het lang terug daar ook oor
gesels gehad en 'n preek gehad wat ek vir julle verduidelik het dat ons is in God gewees. Ons is deel van hom, ons gees kom van hom af, ons is uit hom gebore. Daai gees het in 'n liggaam kom kry. Omdat ons in sonde geval is, moes daai liggaam wat God wou eintlik gehad het, ons moes vir ewig lewe. Hy wou gehad het ons moes in 'n ander dimensie kom. Gees is nie in daai dimensie nie. So God is gees en hy wou 'n skepping hê wat hy kon sê maar sien en hoekom hy daai skepping gemaak het, sal ons eendag verstaan wat ons daar wanneer ons daar kom, want hy sê ons ken nou ten dele en eendag sal ons ten volle ken soos wat ons ten volle geken was of ten volle geken word. So ons sal eendag sal ons dit weet. Ons het nie al die antwoorde nie, maar dit is maar my teorie wat ek dink is hy wou sy skepping sigbaar maak. En dis hoekom hy Adam gemaak het. Maar Adam sou nie sterf nie. En toe hy sterf, toe gaan daai stof waarvan hy gemaak is, sal teruggaan na die aarde toe. En moet ons almal moet 'n liggaam weer kry, 'n verheerlike liggaam, sodat ons in daai dimensie wat hy vir ons gemaak het kan lewe in die hemelse wat hy nie gemaak. Matteus 17 vers 2 en Markus 9 vers 2 praat van en is 'n voorbeeld van waar daar met iemand gepraat was in die wat verskyn het wat in die hemelse dimensie was. Dit is waar Jesus op die berg was en hy van gedaante verander het en Moses en Elia het aan hom verskyn en hulle het gesels. So dit sê, daar kan iemand van daar van ander kant af gekom het, maar Moses en Elia is nie gees nie, want Moses het God self begrawe, party sê hy is nie dood nie, en Elia is mos in die barrelwind op na die hemel toe en in die vuur waar. So, dis hoekom ek dink hulle kon verskyn, maar niemand anderste het verskyn behalwe Moses en Elia. Daar het nie ander dooies loop op die aarde rond nie, of geeste nie. Dis die enigste iemand wat verskyn het. So kom ons kyk 'n bietjie wat dink die Here daarvan. So oor geeste wat kamestag op die aarde is of geeste of die dooie mense. Onthou want ek wil net vir julle verduidelik oor hierdie gedeelte omdat daai teaching daar buitekant is dat okay, jy weet, daar's geeste wat verskyn, jy weet die een nou sit en dan kom een nog en praat met hom en Paulus en hierdie een en daai een. So wat is dit? En dis waaroor ons wil gesels vanaand en ek net bietjie dit vir julle daar buitekant wil sit. Is dit 'n gees of is dit 'n gesig? Is dit werklik daai persoon of is dit 'n gesig wat ons sien? So 1 Samuel 28 vers 6 tot 11 is die verhaal en dit is omtrent die enigste plek of voorbeeld in die hele woord wat ons lees behalwe die ander boeke wat ons nie mag lees nie, maar in ons Bybel is 1 Samuel 28 vanaf vers 6 tot 11. Die storie van Saul wat gegaan het en die Here iets gevra het en toe wou die Here hom nie antwoord nie. Die Here het nie vir hom 'n droom gegee nie en die Here het ook nie 'n profeet na hom toe gestuur nie. Die Here wou nie met hom praat nie vir God se redes. En toe gaan hy en hy wou regtig geweet het wat om te doen in hierdie oorlog of wat ook al en hy gaan raadpleeg toe die heks van Endor. Sy sê toe vir hom daan, julle kan die gedeelte gaan lees, ons doen dit maar net nie vir die tyd onthawe wat ons hier op is, om dit nie te lank te maak nie, maar gaan lees daai storie, maar dit wat ek julle vertel is so. So sy sê toe vir hom, het jy gekom om vir my hierdie wip te stel, vir my eintlik in 'n hinderlaag in te lei, want die Saul het gesê, daar mag nie iemand wees wat hierdie goeters doen nie. Hy gaan hulle almal uitwis. So hy het vir hulle gesê hulle mag dit nie doen nie. En hier gaan hy en hy oortree sy eie wet wat buitendien die wet van God was, maar dit wat hy ingestel het oortree hy en hy vermom homself en hy gaan na die heks van Endor toe en hy sê ek wil hê jy moet iemand vir my oproep uit die dode uit en dit was Samuel gewees. En omdat hy dit gedoen het, het die Here hom gestraf. So 1 Kronieke Hoofstuk 10 vers 13 tot 14 sê dat Saul is dood omdat hy die gees van die afgestorwenes geraadpleeg het om inligting van hulle te vra maar nie God geraadpleeg het nie. So hy het eintlik God geraadpleeg, God wou net nie met hom praat nie. So maar God wou nie gehad het dat hy moet die afgestorwenes raadpleeg nie. So kan jy hulle raadpleeg?
Hier is 'n voorbeeld wat sê jy kan dit doen. Is dit iets wat God se goedkeuring wegdra? Dan wil ek vanaand vir jou sê nee, dit dra nie sy goedkeuring weg nie. So mense wat dit doen en daar's baie TV-programme en goed van crossing over en al hierdie goed waar hulle met dooie mense glo raadpleeg en hulle met jou praat en goed. Dit is teen die Here se woord. Hy wil nie hê ons moet sulke goed doen nie. So hy sê dit duidelik en ons gaan nog 'n paar skrifte vir jou gee waar hy daaroor praat. So op die oomblik het ons die Heilige Gees wat kom in ons leer in alle waarheid. Hy is die een wat ons lei, hy is die een wie ons gaan raadpleeg. So deur die Heilige Gees praat God met ons. Deur sy woord, so Heilige Gees kom en wys die woord vir ons. Heilige Gees gee vir ons woord wat ons profesie noem. Heilige Gees gee vir ons, want dit is al die vrugte wat hy dra, dis sy gawes wat in ons werk is woord van kennis, woord van wysheid, profesie, tale, uitleg van tale, al daai goed het te doen met inligting wat God na ons toe wil stuur. En wat hy met ons wil praat en wat hy vir ons wil sê, God praat ook op hierdie stadium met ons deur drome en hy praat ook nog met ons deur engele. Dis hoe hy met ons praat, Heilige Gees, engele, drome, gesigte, visioene, noem dit wat jy wil. Dis hoe God met ons praat. Hy praat nie met ons deur 'n medium nie, hy praat nie met ons deur waarsêry nie, hy praat nie met ons deur die dooies nie. Hy wil nie ons met hulle raadpleeg. Nou hoekom ek hieroor praat is, ek het onlangs 'n begrafnis gehou van iemand wat ons baie goed ken, wat deel van ons hier was. En terwyl ek besig is om die diens voor te berei, het my gevra om haar te begrawe, het ek net hierdie gevoel gekry, dat sy met haar ouers en haar sussie iets wil sê, maar dit was presies dieselfde as wat ek 'n profetiese woord kry by die Here. En toe ek mense vertel dat ek dit gevoel het, en na die tyd het mense gedink ek het met haar gepraat en sy het aan my verskyn en dit is nie hoe dit is nie, want ek weet wat die woord sê, so ek wil net daarso sê as jy hierdie gekyk het en jy luister hierna, al ek net jou verseker dat ek nie 'n medium is nie en ek luister nie na dooies nie en ek praat ook nie met dooies nie en hulle praat ook nie met my nie. Maar die Gees van God wat weet wanneer wat in haar was, kon vir my net iets in my hart laat val wat 'n goeie iets is wat enige iemand dalk vir sy ouers of sy sussie of iemand sou sê baie dankie vir die lewe wat jy my gegee het. So dit was nie iets wat net 'n dooie vir my kon sê nie. Dit is iets wat soos 'n bemoedigende woord is wat die Here eintlik vir die familie gegee het. So ek wil hê mense moet my reg verstaan dat hulle nie moet gaan en sê ja, nee, daai ou wat na Elena luister is besig om snaakse goed te doen. So baie keer ons selfs as mense as ons iets goeds van iemand wil sê, dan gaan ons namens hulle en sê, "Wow, daai persoon as hy dalk hier sou kom kuier of hy hier sou gewees het, sou hy vir jou dit en dit gesê het, want ek weet dis wat hy van jou dink." So ons tree baie keer of praat baie keer namens ander mense en vertel vir iemand die goeie goed van ander mense. En ons lig daai persoon op en dit is maar al wat ek gedoen het. Ek het nie was nie besig met iets snaaks nie, ek was besig met 'n boodskap en hierdie gedagte het net by my opgekom. En soos ek sê, dit het gevoel en is dieselfde ervaring wanneer ek kry, wanneer ek by iemand staan en die Heilige Gees praat met my om vir hulle woord te gee. So hoe praat die Here dan vandag met ons? En ek gaan net 'n paar voorbeelde vir julle gee. Ons het nie nodig om na dooie toe te gaan nie. Ons het nie nodig om iemand te gaan vra wat nie meer daar's nie. Ons het genoeg van die Here hier by ons. Heilige Gees is voorwaar genoeg om ons te help. En dan engele en soos ek sê die woord self. Nou een mooi voorbeeld daarvan is Handelinge hoofstuk 10, kan julle die storie van Kornelius gaan lees, wat die hoofman oor 100 was en wat 'n godsdienstige persoon was. Hy het wel na God toe gebid, maar hy het nie die lewende God, hy het nie geweet dit is dieselfde God as wat Petrus sê nie. Ja, hy was nie 'n Christen nie en die Here verskyn aan Petrus terwyl hy op die dak was besig om te bid. Was Petrus honger en hy kry hierdie gesig van hierdie ding wat uit die laken wat uit die hemel uitkom, die hemel gaan vir hom oop, dit sê hy was in verrukking van sinne, die hemel gaan oop en hy sien al hierdie diere met hulle gespete voete en wat ook al, wat volgens
Die wettiese en volgens dit wat hy buitendien geken het, was dit alles onreine diere en die daar kom 'n stem en sê vir hom staan op en slag en hy bestraf dit eintlik en sê nee, ja, dis onreine goed en die stem het weer gekom en gesê staan op en slag. En toe kom die stem en op daai stadium het die drie manne by die deur gekom en dit sê die Heilige Gees het met hom gepraat en vir hom gesê daar's drie manne by jou deur. En toe gaan hy af en ontmoet hulle en hulle vertel vir hom van Cornelius wat die gesig gehad het van hom wat besig is om te bid en hy moet afkom daarna hulle toe en vir hulle die evangelie gee. So julle kan die hele story daar gaan hoor. Hoe het Cornelius geweet Petrus is op die dak en hy is die ou wat met hulle moet kom praat? 'N engel het in 'n gesig aan Cornelius verskyn. Het ingeloop in die vertrek in en moet hom begin praat. So daar's genoeg geestelike dimensie daar buitekant of hoe kan 'n mens sê, iemand wat jou gaan help, wat God daar gestel het om ons te help. Heilige Gees is daar. En hierdie is baie mooi voorbeelde. Handelinge 9 vers 10 tot 19 is Ananias se storie. Baie besig was en die Here aan hom verskyn het en vir hom gesê het, hoor hierso, gaan af daar na Regheidsstraat toe, daar's 'n man wat blind is, sy naam is Saulus, gaan bid vir hom dat die skulle van sy oë kan afval, wat ook al, julle ken die hele storie daar, hy het eintlik met die Here gestry en gesê, weet jy regtig wie is hierdie persoon? Asof die Here nie geweet het wie hy is nie en nie alles ken nie. Hy is dan die een wat die kerk vervolg. En hy wou nie eintlik gegaan het nie en die Here sê nee, gaan en ons sien hy het gegaan. In dieselfde tyd kry Saulus 'n gesig wat sê Ananias gaan kom en hy gaan vir hom kom bid dat die skulle van sy oë kan afval en hy het gegaan vir hom gebid en gevul met die Heilige Gees. So terwyl hy blind is, sien hy hierdie gesig van Ananias wat na hom toe kom. En die Here sê vir hom, daar gaan na Regheidsstraat toe. So die Here is duidelik in dit wat hy wys. Hy het nie dit in raaisel vir hom gesê nie. Hierdie is alles duidelike goed wat verstaanbaar is, wat presies sê en 'n storie vertel hoe dit sou wees. En dit is die dinge waarvan ek hou en dit is wat ek wil hê ons moet vir die Here vra en ons kan hierso sien dat God is daartoe in staat om so met ons te praat en hy wil so met ons praat sodat sy koninkryk uitgebrei kan word. So daai is maar net twee voorbeeldjies wat ek gevoel het om vir julle te gee. Dat die Here met ons praat behalwe deur dooi is. Dan Deuteronomium 18 vers 10 tot 14 sê daar duidelik dat ons mag nie die dooies raadpleeg nie. Nou julle kan weet daai hele gedeelte, daar's baie goed wat hy daar sê. Ek dink dis daar waar hy van die waarseers en al die goeters praat waarmee ons nie te doen moet hê nie. So as jy wil weet wat ons nie moet doen nie, gaan lees daar. Dit praat van al die goed waar die okkulte en so aan mee besig is. Van terrakaarte tot Ouija borde tot al daai goed. Glasie, enige ding waaraan jy kan dink val onder daai kategorie en jy kan dit daar gaan lees en dan sê hy ons mag nie dooies raadpleeg nie. So God wil nie ons moet dooies raadpleeg nie. Hoekom nie? Want hulle het niks meer met die aarde te doen nie. Prediker 9 vers 4 tot 6. Die sê dit daar die dooies weet niks nie wat op die aarde meer aangaan nie. Nee, dit sê, hulle kan nie meer hier iets lief hê nie, en hulle kan ook nie meer hier iets haat nie, en hulle kan ook niks met mense te doen hê nie. Hulle kan nie meer deel met die vreugde van wat op die aarde aangaan nie. So jou lewe hier op aarde, moet jy hier klaar mense lief hê, jy moet klaar besluit wat jy gaan doen, en daar is eintlik 'n gedeelte, as jy daar gaan lees, dan sê hy, jy met die vrou van jou jeug, jy lief en jy met jou lewe geniet en goed, dit is eintlik 'n baie mooi stuk, altyd daai stuk in Prediker, gaan lees daai stukkies, dit is eintlik baie mooi. So wat hy eintlik sê is, jou lewe hier op die aarde, en jou aardse lewe is verby, wanneer dit verby is. Dan is jy besig met dit wat in die hemel aangaan. Dan is jy by God, jy is nie geplaag oor goed wat jy op die aarde aangaan, en dis hoekom die wat op die aarde is, nie, hulle moet plan nie, of na hulle toe gaan, of probeer iets met hulle te doen nie. Dit is hoe God dit aangestel het. Want sou hy nooit die Heilige Gees en goed vir ons gestuur het nie. 'N Mooi voorbeeld hiervan, en dit is wat ek op die begrafnis buitendien gepreek het,
En ek het daai het gedink dat mense sal weet dat ek praat nie met die dooies nie, was Lukas hoofstuk 16 van vers 25 tot 26, waar die ryk man oorlede is, en hy, terwyl hy in die doodryk is, en hy so warm kry en brand, en sy tong so erg opgeswel is, sien hy oor hierdie kloof vir vader Abraham, en hy sien vir Lazarus wat by sy poort gelê het, en eintlik 'n bedelaar was, en die krummels geëet het van sy honde en al daai goed. En hy sê vir vader Abraham, kan hy nie net 'n druppeltjie water vat, sê vir Lazarus, want hy het gedink hy werk nog steeds vir hom. Jy weet, hy is mos niks nie, hy het daar voor sy poort dan gelê. Sê vir hom, hy moet van daai water vat en op my tong kom sit. En ons weet vader Abraham het vir hom gesê, nee, daar's 'n kloof tussen ons, sodat ons nie oor en weer kan gaan nie. Niemand wil buitendien na die doodryk toe gegaan het nie, maar iemand in die doodryk sou wel wou oorgaan na vader Abraham toe, wat nie in 'n plek was wat gebrand het nie. En toe vra die ryk jong man ook, kan jy nie asseblief iemand vir Lazarus laat hy die dode gaan en my vyf broers gaan waarsku nie? En toe sê hy, nee, as hy nie geluister het na Moses en die profete nie, hoekom sal hy na 'n dooie luister wat terugkom? So dit sê maar net vir ons, dat ons het nie nodig dat die dooie met ons kom praat. Want wat is erger, om 'n engel te sien, die Heilige Gees te hoor, die hemel oop te sien, of om 'n gees te sien na jou te kom? Ek dink het is baie greater om 'n engel te sien, of self van die Heilige Gees te hoor. So dit is ook maar net 'n bewys dat ons nie dooies moet raadpleeg nie. 1 Timoteus 4 vers 1 tot 2, praat van in die laaste, daar sal daar predikers wees wat mense se ore sal streel en wat gaan maak dat hulle van die ware geloof sal afvallig maak. Die Engels sê dat hulle sal deceiving spirits sê, wat teachings is van demone, wat leringe is van demone. So ek kan net vandaan met julle waarskie, as jy dalk iets sien, vernaams in hierdie tyd wat mense baie, is daar baie goed van hemelse goed en ondervindinge, weet maar net wat die woord sê. So as iemand sê, hy het hierdie een en hierdie een gesien, wat ons weet, kom ons meet dit aan die skrif, wat sê, daar gaan nie dooies na ons toe kom nie. As iemand sê, Moses het aan hom verskyn of Elia, sal ek dit nog glo, en sal ek dink, goed, hulle is in 'n ander liggaamsvorm, maar die geeste is daar, en hulle moet eers 'n liggaam kry. Ons het nie nodig om met hulle te praat nie. We afsluit in die volgende, Filippense 3 vers 2 vers 21, Filippense 3 21, sê ons sal eers by die wederkoms van die Here van gedaante verander in ons liggame. So, ons het gekom by hierdie volmaakte geeste, hulle is nie volmaak, die skrif sê, voordat ons nie ook volmaak is nie, en al wanneer ons volmaak gaan wees, is wanneer ons liggaam ook verander is. So waar gaan hy verander word? By die wederkoms. Gaan ons liggaam verander word? Gaan hierdie liggaam waarin ek nou is, wat nog kan sterf, want hierdie is 'n sterflike liggaam, moet hy verander word? Ons is 'n gees wonende liggaam, hulle is 'n gees, hulle wag vir hulle liggaam. Dis hoekom hulle ons hoegenaamd nie gaan voorwees nie. Die woord sê vir ons duidelik, dat hulle sal terugkom saam met die Here, en dan sal die grafte oopgaan, en hulle sal hulle liggame weer opneem. En daai liggaam sal verander word. So die woord is duidelik daaroor. 2 Korintiërs 13 vers 18, praat wel van die verandering, ons sal verander word van gedaante van na dieselfde beeld as wat die gees is. Hierdie gedaante verandering is na die beeld van die gees. Dis ons geestelike verandering. Dis wanneer ons wedergebore word, dan verander ons gees. So dan skyn die heerlikheid van die Here uit ons uit, want daai hele gedeelte gaan oor die heerlikheid wat op Moses was, wat geskyn het onder die wet. En dan praat dit van ons as skyn in die onder die nuwe verbond. Hoeveel te meer sal ons dan nie nou skyn nie, sê die woord daar? Of sal ons nie nou daai heerlikheid hê nie, 'n groter heerlikheid, 'n dubbel heerlikheid. So dit praat van die lig wat uit ons uit gaan skyn. En dis wat met Jesus gebeur het.
Wie Jesus op die berg van verheerliking was, het sy gesig geword soos die son, het hy geskyn. Dit was die heerlikheid wat binnenkant was, dieselfde gees wat nou in ons is. Wanneer ons na die gees kyk, verander daai gees in ons, ons gees verander na daai lig van die heerlikheid. Maar dit sê nie ons fisiese vlees verander na 'n vlees wat nie kan doodgaan nie. Daai verandering wat in 'n oogwink gaan plaasvind wanneer hierdie vlees wat kan vergaan verander word in 'n oogwink, dan kry ons 'n verheerlike liggaam wat dan die hemelse liggaam is. So jy kry dit wanneer jy terugkom. As jy nou sterf, het jy nie 'n verheerlike liggaam in die hemel nie. Jy is 'n gees in die hemel. Jy is in daai wolk van getuies, jy is daar by God. En dis wat hy sê, ons het gekom by daai plek. Ons is daai gemeente van die in die hemel en nie op die aarde. Ons is saam die kerk. Ons hulle is nie voor ons volmaak nie, sê die woord. Hulle wag en ons almal sal saam volmaak word. Hy sê ons sal mekaar hoegenaamd nie voor hulle sal ons hoegenaamd nie voor wees nie. Hulle gaan nie dit smaak, daai vereniging wanneer ons verander word, want die oomblik as ons verander word, dan is ons volmaak in God. So niemand gaan dit smaak om deel van God se liggaam in 'n volmaakte staat te ervaar voordat almal dit saam ervaar nie, want ons is een liggaam. So daai deeltjie wat nou vir ons slaap het, wag vir ons. En wanneer die Here terugkom en hy sê wanneer julle in hierdie liggaam oorgebly het, sal julle saam sal hulle ingaan en dan sal hulle opstaan en saam gaan ons om tegemoet in die lig, saam verander ons sodat ons daai een liggaam kan wees in die Here. Niemand is eerste voor ons nie wat hier oorgebly het nie. En dis hoekom ons moet verstaan daai twee goed. Ons is geesie, maar ons is nog in liggaam. Hulle is gees. So dis die een verandering wanneer ons binneste vol lig is en dan 1 Korintiërs 15 verduidelik vir ons duidelik dat daar die vleeslike of die natuurlike liggaam is, die aardse liggaam wat ons nou dra en net so sal ons die hemelse liggaam dra of die hemelse beeld gaan ons verander word in daai liggaam en so gaan ons by die Here wees, so gaan ons deel van hom wees. So ek wil maar net daai glo ek gaan ons bietjie help om net te verstaan waaroor die goed gaan en sodat ons nie in 'n teaching ingaan wat nie van die Here af is nie. So die duiwel wil dalk hê jy moet verstaan dat daar is goed wie, of mense wat met jou praat, dit is familiare geeste of geeste wat buitendien weet hoe daai persoon was, demoniese teachings wat na jou toe sal kom. So ek glo in hierdie gedeelte, ek het vir jou genoeg skrif gegee, gaan ondersoek myself, daar is nog baie ander skrifte, gaan kyk maar as jy in daai goed gaan en jy het 'n goeie Bybel program, sal jy die ander skrifte kry en om jouself ook 'n bietjie meer kennis te gee daarvan. Maar ek voel vanaand hierdie is genoeg om ons net te help en vir ons te sê, daai wolk van getuies is daar om ons aan te moedig. En hulle moedig ons aan in dit wat hulle reeds vermag het. Daai ouens in Hebreërs 11. En verder, soek die Here en as hy vir jou boodskap wil gee, gaan hy of self met jou praat, sy gees gaan met jou praat, hy gaan 'n engel dalk na jou toe stuur, hy gaan 'n gesig hê, hy gaan 'n droom hê, want dis hoe hy nou met ons praat. In Jesus naam. Mag het vir jou blessing wees, en mag jy geseend wees. Dankie, die ingeskakel en gekyk het na die blessing vir jou in Jesus naam. Amen.